my hande het. Goeiemôre, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening, vanoggend by julle met die woord vir die dag. Amen, halleluja. Julle, ek wil vandag met die boodskap kom. Jy moet weer gebore word. En ek wil bietjie praat oor dit. Baie mense dink, omdat sy pa 'n groot godsman is, hy's outomaties gered of sy's outomaties gered. Baie mense dink dat omdat hulle kerk toe gaan, hy's outomaties gered. Nee? Baie mense dink, omdat hulle erkenning gee dat daar 'n Here is, dit maak hom gered. Hy dink, omdat hy vir die kerk dalk geld gee, dit maak hom gered. Nee? Hy dink, of sy dink, omdat sy goeie werke aan ander mense rondom hulle doen, nee, en hulle is 'n goeie mens, dit maak hom of haar gered. Nou, ek wil begin deur vandag se boodskap te sê, dit is 'n leuen. Julle, dit is net as daar 'n ontmoeting tussen jou en Jesus Christus plaasgevind het. Soveel so, dat dit jou lewe verander het. Dat jy hierdie wêreld sal verloon. Dat jy nie ophou van die Here kan praat nie, omdat jy vol van hom is. En omdat jy sy liefde koester. Nee. Dat daar 'n wonderwerk in jou hart en gees plaasgevind het, dat jy gered is. Nou, ek wil dit vir jou uit die Bybel uitlees. Kom ons gaan na Johannes 3 toe. Nikodemus, 'n owerste van die Jode, het in die nag na Jesus gekom. Hoor hoe kom hy? Hy kom in die nag na Jesus, want hy's bang die ander fariseërs en skrifgeleerdes sien, hy gaan na Jesus toe. Maar hy het Jesus gehoor praat, en dit het hom diep in sy hart aangeraak, en hy kon homself nie keer nie. Hy moes net hierdie Jesus ontmoet. En hoor wat gebeur. Hy kom in die nag na Jesus toe, en hierdie is die volgende woorde wat Jesus vir hom sê. Jesus antwoord en sê vir hom, vers 3, Johannes 3 vers 3. Voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weer, ek wil die klem op weer, gebore word nie. So jy moet 'n eerste geboorte hê, en dan moet jy weer gebore word. Okay. As iemand nie weer gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Dis punt nommer 1. Nikodemus sê vir hom, hoe kan 'n mens as hy oud is gebore word? Hy kan tog nie 'n tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie? Jesus antwoord vir Nikodemus en hy sê die volgende vir hom, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Want wat uit die vlees gebore is vlees, en wat uit die gees gebore is gees. Nou sê hy, moet jou nie verwonder dat ek vir jou gesê het, jy moet weer gebore word nie. Die wind waai waar hy wil, en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waarvandaan hy kom, en waarheen hy gaan nie. So is elke een wat uit die gees gebore is. Julle hoor gou hierso. Ons gaan vir Jesus Christus werklik waar ons hele hart moet gee. Ons gaan op 'n plek moet kom waar ons liefde aan hom moet verklaar. Ons gaan op 'n plek kom waar ons hom gaan vertrou, dat die krag van sy Heilige Gees ons in ons harte sal aanraak. Ons gaan op 'n plek moet kom, julle, waar ons werklik ons lewens wil aflê vir hom. Ons gaan op 'n plek moet kom waar hierdie wêreld nie meer vir ons saak maak nie. En hoe kom jy op so 'n plek, julle? Onthou net, die Heilige Gees het alreeds in jou hart gespreek. Die Heilige Gees trek jou alreeds. Hy sal jou byvoorbeeld nooi om na sy huis toe te kom en om daar te kom aanbid. En dan moet jy daarop reageer. En dan, wanneer hy deur sy Gees in liefde jou aanraak, dan neem jy hom aan, en jy neem sy woord aan, en dan sal sy Heilige Gees, dis 'n belofte, elke een wat die naam van die Here bely, hy sal gered word. Dit is 'n oortuiging wat in jou hart plaasvind, en dan kom God met sy Heilige Gees, kom hy na jou toe, en hy kom raak jou in sy liefde en in sy krag aan.
En daar vind binne in jou, deur die Heilige Gees, 'n weergeboorte in jou hart. So kom op 'n plek, roep na God. Elke een wat na die Here toe roep, sal nie beskaamd staan nie, sal nie beskaamd staan nie. Maar hy sal na hom toe kom, hy sal hom aanraak, hy sal by hom kom inwoon, hy sal hom met sy liefde vul. So ek kom vandag om vir julle te sê, ons het nodig om weergebore te word. Ons het nodig om in 'n lewende verhouding met Jesus Christus te kom. Gaan roep die Here aan, gaan lees Johannes 3 oordentlik deur, vra die Heilige Gees om jou te oortuig, en gee jou hart vir Jesus Christus. Ek wil graag vir ons 'n gebed doen. Vader, ek vra hier in die naam van Jesus Christus, dat elke persoon wat na hierdie boodskap vandag luister, Here my God, Here, dat U deur die Heilige Gees hulle sal vasgryp, Here, dat U hulle sal oortuig van sonde, dat U hulle sal oortuig van geregtigheid, dat U hulle sal oortuig van 'n ewige oordeel, Here my God, Here, Heilige Gees, laat elke een wat hierdie boodskap nou hoor, 'n begeerte kry, Here, 'n onbeskryflike begeerte om U in hulle harte aan te neem. En dan vra ek U dat U hulle sal vasgryp en inwonend in elke een sal kom bly. Ek bid dit en ek roep dit en ons dank U en ons ontvang dit in Jesus Christus se naam. My hande het Liefdesseëning. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.